Die Here is altyd goed en vandag beleef ons dit deur ons saamwees deur sy woord en deur die wonder van sy afspraak met ons. Here, dankie dat U hier is en dankie dat uh, U Uself is, dat U God is, dat U regeer en dat U vir ons sorg. En daarom verklaar ons dat ons nou na U wil opkyk en by U wil leer aan U voete wil sit. En daarom is hierdie geleentheid in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Gemeente. Genade vir u en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Ons um, leef in 'n wêreld waar ons meeste dinge maar aantref. Ons het nie beheer oor baie dinge wat gebeur nie. Ons het nie beheer oor meeste goed in die natuur nie. Ons het nie beheer oor dat ons self in hierdie land groot geword het nie. Ek het die beheer gehad dat Afrikaans die taal gaan wees wat ons eendag gaan gebruik nie. As ek daaresege gehad het, sou ek Engels gekies het want um, dit het vir my baie groot moeilikheid gemaak later dat ek Afrikaans praat. Ons kry dit. Ehm, um, maar dan is daar dinge waaroor ons wel beheer het. En ons gaan kyk na die die beheer wat ons verloor het. Dinge wat mense dink jy oor beheer het en dan agterkom maar ek het nie beheer daaroor nie wat beteken Ek is 'n slagoffer van iets anders wat die beheer het. Hoe kry ek die beheer terug? Ons lees uit Efesiërs hoofstuk 6, die bekende bekende wapenrusting. Efesiërs 6 van vers 10 af. Verder nog dit: Soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee sodat julle op julle pos kan bly ondanks die listige aanslae van die duiwel ons stryd is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke mag en gesag teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld teen elke bose gees in die lug trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat jy die stryd tot die einde toe gevoer het nog op jou pos kan bly staan Blaai dan op jou pos, toegerus met die waarheid as gordel om jou heupe. Die vryspraak deur God as borsharnas en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan jou voete. Daarby moet jy altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal jy al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die gees, dit is die woord van God. Doen dit alles bidtend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges. Bedoek vir my dit wanneer ek preek, God my die woorde gee dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwyl ek van hierdie evangelie is ek 'n gesant in Boeye. Bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig soos dit my opgelê is. Tot sover. Vers 12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Die bekende grappie uh van die dronk ou wat in die straat stap en die volgende oomblik kom die duivel by hom aan en uh en hy sien die duivel en hy voel betreug en hy sê van wat soek jy en die duivel sê ek soek jou siel. En hy bal sy vuiste en hy sê is nie net sommer vervat nie. Ons weet dat die belangrikste gevegte Nie gevegte is wat jy kan veg teen iets wat jy kan wen nie. Die Bybel sê dat die lewe een reuse geveg is en 'n geveg buite onsself. Hy praat van die bose magte in die lug. Uh die uh, uh, gees wat heers oor die sondige wêreld. Uh dis die eintlike stryd. En ons dink dat hierdie stryd is teen iets wat ek kan sien, wat ek kan hanteer en ons is altyd reg vir die dinge wat ons kan sien wat aankom. Maar ons grootste moeilikheid is dinge wat ons nie kan sien nie. En daarvan is die is die wêreld vol. Ons ehm um, uh ons kan nie ons kan nie sien as die bose na ons toe aankom nie want die bose kom nie op 'n manier wat hom herkenbaar maak nie. Inteendeel, die bose kom as 'n as 'n vriend. Hy kom as iets wat saam met my stap. Hy stel mes dit waar op my gemak en dan begin hy saam met my stap en dan Hoe hy hom nie van koers af nei vat my rustig stadig van koers af uiteindelik loop ek sommer self in die rigting wat hy wil hê hy hoef nie eens 'n geveg te veg nie en ons het hom nie gesien kom nie hy was te slim gewees vir ons nou 'n Christen se grootste stryd die Bybel praat van is ons sondige natuur eh die sondige wêreld En in hierdie sonde van die wêreld sou hy kom in die vorm van 'n gebooseheid. Ek kom dus by my huis en ek kyk versigtig na buite of daar nie iets gevaarliks is nie. En as ek opkyk, sien ek hierdie ding, 'n verskriklike ding met reuse vlerke en kloue en hy's besig om hier op my af te kom, om my te gryp. Dan is dit maklik, dan gaan ek terug in my huis en ek kan ek kan skuil. Maar as ek uitgaan en ek kyk rond en ek sien nee, hier's niks nie. Dit lyk heel veilig en ek stap uit. En intussen is hy in 'n vorm wat ek nie kan herken nie. Daai vorm in ons tyd uh, word beskryf met 'n uh, woord sekularisme. Sekularisme beteken sonder godsdienst. Geen godsdienstige waardes nie. Mense wat is leef sonder enige godsdienstige waardes. En uiteindelik as hulle nou hulle hele lewe so geleef het en hulle is mense wat slordige gewoontes het, hulle is dronk en lui te regtig, dan kan ons wegbly van hulle af maar as daardie sekularisme subtiel na my toe kom en as 'n vriend, as 'n hulpmiddel, dan erken ek hom nie. En uh, hierdie sekularisme kom op verskeie maniere na ons toe. Hy kom byvoorbeeld in die sekulêre wêreld is daar sekere beginsels, sekere reëls. Een daarvan is dat status baie belangrik is. As jy status het, dan kan jy selfvertroue hê en in die wêreld na kyk. Jy sien baie keer is mense oud word sê hulle ja, ek is nou niks meer werd nie want ek gee nou nie meer status en ek is nou oud, ek is hulpbehoevend en uh, en en ek is eintlik in jou pad. Dit is 'n uh, dis die denk proses, die denkpatroon van sekularisme wat sê jy het waarde as jy kan 'n uh, bydrae lewer. Maar die ou man kan nie meer 'n bydrae kan lewer nie, is hy oorbodig. Ehm um, as jy mag het, as jy mag het kry jy aansien. As jy mag het, jy selfvertroue want ek is in beheer van mense. Ek kan mense se lewens uh, rig en ek kan besluit wat hulle mag en nie mag nie. Die ding wat dit alsvors moontlik maak natuurlik toegang tot finansiële bronne, baie geld te hê. Dis verskriklik belangrik in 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 die sekulêre wêreld. Ehm um, en daar word jy geag vir die motor wat jy ry, vir die huis waar jy bly, vir die veral die gadgets en goed wat jy het. Dit dit gee vir jou status en waarde daar. Ehm um, En dan om al hierdie goed te kry is eh uh, sek sekularisme, uh, moet jy uiteindelik 'n uh, bydra aan die ekonomie kan lewer, as jy dus jou kant bring in die ekonomie sal hy jou beloon. Dit beteken jy moet 'n uitstekende werker wees. Jy moet die gawe hê om uit die uit die ekonomie 'n goeie inkomste te kan kry. En dit is ingewikkeld want net die hardste werkers kom bo uit. As jy 'n gemiddelde een is, gaan jy dit nie maak nie. So dit beteken om eendag ver te kom, moet jy nou reeds baie hard werk. Jy moet goed leer, jy moet baie goeie punte kry. En ehm um, en jy moet e uh, offers bring. Jy moet goeie koneksies hê, die regte mense ken. Dan uiteindelik gaan dit jou help om eensla eendag op 'n plek te kom waar jy al hierdie wonderlike goed wat die lewe die moeite werd maak kan kry. Al die status en al die mag en al die invloed. En uh, sonderdat ons agterkom, dit klink eerlik, ek meen ek wil jou net help om gelukkig te wees. Dink jy hoe gelukkig hy wies as hy al hierdie goed het? En in daai proses, soos Jesus versoek is, sien ons nie deur die bose nie en begin ons daai proses, daai patroon te volg. En word ons deel van 'n stelsel wat glad nie met God en met ware rekening sou nie, want sien God werk anders. God werk met mense en verhoudings en liefde in diep verhoudings. En God werk met waardes waarin mense gesin vir jou belangrik is, waar jou gesondheid vir jou belangrik is. Net sommer omdat nie omdat dit my bevoordeel nie, maar omdat dit vir die Here belangrik is. 'n Wêreld waarin ek um, my besig hou met met dieper dinge. En nie maar net sommer die die weg van die minste weerstand, die lekkerste partytjies wat ek kan gaan bywoon soek nie, maar waar ek 'n keuse maak om baie keer nee te sê sodat ek my met dieper goed kan besig hou. En uh hoe maak ons as Christene in 'n wêreld wat so verskriklik sterk is waar tegnologie op hierdie stadium 'n mag het waarvan ons die krag nie besef nie. As baie navorsing in die laaste tyd gedoen oor die invloed van die sosiale media en van selfone op ons lewe. En ek dink soos 'n selfoon begin dieselfde effek kry as wat as wat uh, dwelmerlas dit waarop ons kry jy kry dopamine dit word die ding op 'n selfoon het ek waar dit daar kan ek op 'n groep ingaan ek kan my Facebook profiel skep en op daai Facebook profiel kan ek weet wie ek eintlik wil wees dis nie ook is nie ek sit net my mooiste fotos ek sit my beste voorkoms op en ek gaan onmiddellik kyk hoeveel mense dit raak gesien en hoeveel likes het ek gekry En elke dag kyk ek meer daarvan en kan ek gerus gaan slaap. Hierdie was 'n goeie dag geweest. Kyk wat het ek als gekry. En die oomblik as hulle daai toestel van my af wegvat, dan stort my wêreld in duie. Ek het nou te doen met ouers wat met 'n kind sukkel wat eh uh, wat hulle gedreig het om die kind se selfoon weg te neem vir 'n week as straf op iets wat uh, hy verkeerd gedoen het. En die Reaksie van daai kind is skrikwekkend. Hy dreig om sy maate te lyf te gaan. Hy dreig om goed af te breek. Hy lyk soos hy, hy lyk soos 'n dwelmmiddelsverslaafde, heroïnverslaafde wat jy sê heroïn van hom wegvat. Hy sal doodmaak om dit te kry, net oor 'n selfoon. Dis die dopamiene in die selfoon. En die afhanklikheid wat ons het van die sosiale media, die afhanklikheid van die beeld wat ons bou en agter daai beeld dêe iemand wat eintlik glad nie die staar dieselfde vertroue het nie. Iemand wat glad nie daai voorkomsies het nie. Ek kan heeltyd net my beste foto's wys en ek bou verhoudings op met ander mense, maar dis ook nie met die mens nie, dis ook met die beeld wat ek van hom het. En uh, daardie denke oor goed hê. Daai denke oor hoe ek my waarde kry, dis volledig deel van ons samelewing. In die hartseer is dit het in ons kerk in in die, in die Christelike wêreld in die kerk ingesluip. En dit het tot gevolg dat ehm um, dat die kerk besig is om die sekulêre pad te volg waar die waardes van die Bybel, die gebruik van die woord, kennis van die woord oorbodig raak. Jy het dit nie regtig nodig nie. Dis belangriker dat jy vorder in jou loopbaan. Dis belangrik dat jy goed doen in jou akademie. Dit is die waarborg wat jy nodig het om 'n seker toekoms in te gaan. En ons sien dit Ons sien dit in uh, met met kinders wat 'n besluit moet maak. Hulle moet Sondag, ons het nou Sondagaande kerk, Sondagaand moet hy kerk toe kom. En uh, en dan kan jy skielik sien as die eksamen naby kom of daar was een of ander uh, groot aktiwiteit die naweek geweest en uh, en en uh, um, en hulle is moeg of hulle moet nou het nog nie genoeg geleer nie. Nou moet hulle gou leer dat die Wel in die eerste plek, die kinders dalk vir die ouers sê, weet jy, pa of ma, ek gaan nie vanaand kerk toe nie want ek het ek het nie genoeg geleer nie. En die maale sê dis doodreg my kind, as jy dit sê, is dit goed. Of wat meer gebeur en ontstellend gebeur is dat die ouers vir die kind sê, jy gaan nie Sondag kerk toe nie, jy het nog 'n klomp huiswerk om te doen. Hulle besef nie wat hulle van daai kind doen nie. Want dit sê dit is vir daai kind dat jy ander prioriteite het wat geweldig belangrik is. Maar hierdie ene om te presteer in jou loopbaan en dis hoekom ons skool gaan. Skool is om sodat ek kan vorder in my loopbaan eendag. Hierdie ene niks mag tussen jou en hom staan nie. En die kind snap dit en hy begin dit te doen en hy begin ander waardes ienkant toe te skuif en hy los kerk en dankie tog daarvoor want nou kan hy nog meer punte kry. Hy kan sê kerktyd in leertyd oumsit en dan kan hy goed doen. Ehm um, dis eintlik die Here se punte, maar ek gaan dit alsvormself vat. Ehm um, En dan gaan die lewe aan. En hierdie kind maak later klaar met skool en hy kom en sê loopbaan en hy het 'n gesin. En dan kom die loopbaan en sê vir hom, uh, ons gaan jou 'n reisevergoeding gee, maar die prys wat jy moet betaal is jy moet vir 6 maande in 'n ander land gaan werk. Maar dit gaan nie moeite werd wees. Dink net wat kan jy alles doen met daai geld as jy terugkom. En hierdie persoon sê wel terwille van hierdie geleentheid gaan ek iets anders wat vir my baie kosbaar is, my gesin in my gesondheid baie keer gaan ek opoffer want ek moet hierdie ding bereik. As ek dus jonker my lewe reeds vir my ouers en vir die wêreld en vir die Here sê, sal julle net een kant toe staan asb. Ek het net gou 'n klomp skoolwerk wat ek wil afhandel want ek wil 'n baie groot sukses van my loopbaan maak. Dan klink dit nie so erg nie, maar laat hom aanstap vir jare en dit word deel van my persoonlikheid en dit word deel van my lewensingesteldheid as ek weer sien het ek niks, het ek nie die beroep of die vreugde van die beroep of die mense wat ek eintlik nodig het nie. En dis hartseer. Ehm um, is hierdie gedeelte vir ons sê die bose is lustig, hy's te sterk vir ons. Ons val vir hom elke keer en almal van ons val vir hom. Behalwe as ons 'n besluit daaroor neem, as ons bedag is op wie hy is en wat ons moet doen. En die antwoord hierop is interessant. Ons sou sê dat sekularisme bedreig die kerk. Nee. He? Sekerlik, sekularisme bedreig die individu. Hy bedreig die mens. Hy maak jou minder mens. Die kerk is die oplossing vir sekularisme. Die kerk wat die Here se liggaam is waar daar diep verhoudings is, waar daar na waardes gekyk word. Wat is ons prioriteite? Wat doen ons glad nie? Gaan ons regtig ja sê vir hierdie gereuse aanbod wat ons kry teen hierdie prys? en ons bid daaroor praat met ons christenvriende daaroor en besluit dalk en ek het dit baie gesien iemand wat 'n geweldige aanbod het om 'n uh, uh, sye sye sy, kyk vir vir drie dubbel sy salaris hy het ongelooflike geleenthede met uit die sommetjie maak en hy besef die ure wat dit van hom gaan vra die omstandighede waaronder hy gaan werk toe het hy gesê nee dankie ek wil dit nie hê nie ek kon dit nie glo nie want ek het hom aangemoedig om dit te doen en maar 'n plan wou die ander goed te maak en hy het die insig gehad om te sê nee gaan dit nie doen nie ek kies vir 'n eenvoudiger lewenstyl waar ek beheer het oor my tyd en waar my gesin baie meer aandag kan kry. En daarom die antwoord op sekularisme, die antwoord op hierdie subtiele slim aanslag van die bose is Godsdienst, is die kerk. En daarom sê hy, die aanslag op die bose, weer ek weer we, we die bose dis afdeur en dan ken ons in die uh, lys ons gaan nie vandag daardeur gaan nie die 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 sogenaamde wapenrusting van die Christen my borsharnas uh my helm my swaard waarmee ek kom aanvat en dan noem hy elke keer 'n ander waarde wat vir ons belangrik is dis die dinge wat in ons lewe nooit mag agterbly nie dis die dinge waaraan ons moet goed en skerp wees en dis hartseer dis hartseer as ons sou toets uh rondom mense se kennis van die Bybel basiese geestelike waarhede wat ons net nie het nie Ons kan vir jou 'n klomp ander goed sê van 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 uh van uh hoeveel hits jy kry en wat die jongste rolprentsterre se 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 nuutste gewoontes is. Dit kan ons 'n klomp goed van sê, maar die mees eenvoudige Bybelse waarhede is vir ons vaag in bestaan glad nie. En daarom is hierdie dalk 'n geleentheid vir ons om opnuut na die Here toe te gaan sê Here, ek besef dat ek u kan vertrou met my lewe. As ek u warda's ernstig neem, dan sal u sorg vir my loopbaan. Sal u sorg dat ek suksesvol is? Sal u sorg dat ek my kan handhaaf in die wêreld en sal ek ook vir my gesin kan sorg en kan ek hulle ook in die oë kyk? Kom ons gebruik 'n geleentheid om stil te word voor die Here en om te vra om met ons te praat, om ons te leer en om ons bedag te maak op hierdie hierdie wesenlike uitdaging. Here Dankie dat ons nou net na u toe kan kom en rustig kan raak. En dankie kan sê dat uh dat u vir ons hierdie kans gegee het om nie nou maar net sommer 'n fliek te kyk nie, nie net sommer lank in die bed te lê nie, maar om na u toe te kom en aan u voete te kom sit. En toe het u vir ons gewys dat u ons raak sien. Dat u waardes vir ons belangriker is. Dat u al is wat ons nodig het. Dankie jare vir die voorreg dat u nou by ons kom sit en die lekkerste die wonder is as ons hier klaar is dan loop u saam met ons. Ons bid, ons bid vir die vir vir Christene. Ons bid vir Christene dat hulle bedag sal wees op die bedreigings, die uitdagings wat daar is. En ons bid vir 'n die nuwe diepte by Christene, 'n diepte rondom die woord, rondom ons geestelike waardes, rondom ons mede-Christene, dat u vir ons bekwam sal maak om uh, om aan mekaar op te bou en so versterk te word. Dankie dat u sterker is die bose en dat ons nie die bose hoef te bestry nie. Ons hoef net saam met u te loop en dit wil ons doen. Help ons Here. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Mag die Here vir jou ryklik lei en gebruik. Ontvang sy seën en gaan gebruik sy seën. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader en die kragtige werk van die Heilige Gees saam met jou wees. Amen. Ek wil maar aanbeveel dat jy hulle Sondag kom, dit sal beter wees.